Okay. So sien julle, 'n klomp klein goedjies het 'n groot verskil gemaak. So Jesus gebruik elkeen van ons op 'n unieke manier om 'n groot verskil in hierdie wêreld te maak. Ons moet net onsself oopmaak dat Jesus ons kan gebruik. En dis die cool ding, dan gaan die wêreld ook so heeltemal anders lyk en beautiful. Ek het iets om vir julle te verduidelik, 'n eksperiment. Om vir julle te verduidelik, nou julle ken my eksperimente, so ek hoop hierdie gaan uitwerk. So, hier is 'n bak water. En as jy net sien jy 'n bietjie kyk, nader van wat toe kom. Hierdie is 'n baagbom. Nou, bom laat my bang wees dat hierdie bak klein is. Maar ek gaan dit try. Die water soos julle kan sien is die water heeltemal skoon, is gewone kraanwater. Nou kom ons sê die water is die lewe. En hierdie baagbom is een goeie ding wat jy doen. Een manier hoe jy saam met Jesus die wêreld fix. Een keer wat jy kom en iemand drukkie gee wanneer 'n relasie is. Wat gaan gebeur is presies wat in die fliek gebeur het, of in hierdie klip gebeur het. 'n Klomp volgende goeie goed gaan gebeur. Kom ons kyk wat gebeur as ek hier in die water sit. Dit borrel en bruis, Here. Soos julle kan sien, is die water besig om van kleur te verander. Wie van julle mag kom ryk? Kom ryk gou. Kom ryk gou, jy kan gou kom. Ryk gou, dan gaan sit jy weer met my mamma. Kom kyk dan. Ryk gou ons. Ryk gou ons. Sit ook reg, dis ook om so om die tafel, okay? Ons. Lekker, nee. Jy gaan 'n borrel en bruis, nee. Okay. Julle het geryk. Ja, wie het geryk het? Jy kan ook geryk. Okay. Alright. Soos julle almal geryk het. Ryk jy wat alles. Carmen, kom maar hierso. Carmen, ryk daai water anders as gewone water. Soos wat ryk? Ryk soos. Wat ryk soos roos amper ryk. Okay, en lyk die water anders as wat water gelyk het? Dit borrel en dit bruis, nee. Dit lyk nog wel 'n lekker pad daai, nee. Lekker. Nou, ek kan nie, ek kan maar gaan sit. Daar sê jy kan vir Carmen 'n hande klap gee, dankie dat jy dit gehelp het. Nou, wanneer ons in die lewe iets doen, verander ons hoe die lewe lyk. Wil julle kom kyk het? Sê dit reg? Okay. En die wêreld lyk anderste. Net omdat ons almal een ding gedoen het wat dit verander het. Ewe skielik ryk die lewe anders, lyk die lewe anders en sal dit definitief anders proe. So moet nooit dink dat dit wat jy doen te min is om 'n groot verskil in die wêreld te maak. Ek wil graag twee mense vorentoe roep. Nee, dit is ek het nou klaar gekies. Dis Tannie Alma en Alf Louis. Tannie Alma, waar is julle? Hier is jy, daar sy Alf, kom julle vorentoe. Gee hulle 'n hande klap, gee vir hulle. Dit is sy Alma vorentoe. Tannie kom maar ryk daarso. Ja, ryk vir haar. Dit ryk so lekker maar daai. Ja, dit is skoon. Goed, ek gaan vir Tannie Alma en Alf
verskillende vrae vra. Okay. Nou om julle te vertel hoekom hulle hier is dat die almal en al hulle is by ons gemeente se barmhartigheid en by die NPO Living Waters of Hope. En elkeen van hulle is besig met elkeen van daai. Nou ek het vir hulle gesê, ons wil hulle graag 'n bietjie nooi, want hulle help mense in nood. Hulle help 'n bietjie om die wêreld ook te fix. Nou, ek gaan net aan die almal begin. Die almal verstaan hier by my, dan tree almal ons voor daai mikrofoon en praat. Die almal vertel ons bietjie, is daar probleme? Is daar goed wat gefix moet word in die wêreld? Baie. Ongelukkig is dit so dat van ons maatjies by ander skole het nie kos nie. Hulle het nie altyd 'n warm baadjie nie. En ons moet in Kersfees hier in November dan maak ons kosies by mekaar, ons maak pakkies op en ons gee dit vir maatjies dat hulle ten minste Kersfees ietsie eet. En dan is ons ou mense op, daar's van hulle wat baie oud is en hulle geld raak op, ongelukkig. Dan lei hulle in die huise en dan help ons vir hulle om seep en tandepasta en ons gee vir hulle, ons borg dat hulle ete het om daarin elke dag ete te kry en van die ou tannies wat in die siektegoed is, help ons met medisyne en doeke en sulke dinge. En natuurlik is hier so in die strate en buite, ons help ook eerstens ons mense binne in die kerk wat probleme kry dat hulle geld raak of 'n papa verloor sy werk, dan help ons met kos en so, maar dan help ons ook die mense daar buite, want daar is mense wat glad die kos het nie, hulle slaap sommer op die sypaadjies en vir hulle gee ons kospakkies. En dit alles kan ons help om gaan nou, as Dominee Brown vir hom vra vir julle sê, hoe kan julle daarmee help? Dankie dat jy almal, dit is nou, ons hoor dat daar 'n nood is in hierdie wêreld op verskillende maniere. Nou hulle het 'n tyd terug en hulle so 'n bietjie gaan hoor, hoe kan hulle ook 'n groter impak maak? Want ons almal weet dat goedjies kos maar geld en so aan. En toe leer hulle dat hulle 'n NPO moet stig. En hy het die wonderlike naam van Living Waters of Hope. En al gaan hulle ietsie van dit vertel, en dan het ek 'n paar beskyfies wat ek vir julle op net wil wys. Kyk gou, luister 'n bietjie hoe kan ons ook die wêreld fix. Goeiemôre. Ons het so 'n paar jaar terug, ek is al 13 jaar by die barmhartigheidsbediening betrokke. En ek wil nou sommer vir julle sê, moenie dink ek werk nie. Ek werk nog, ek is bestuurende direkteur van 'n maatskappy wat al lank Soweto al meer as 30 jaar swart behuising doen, affordable housing doen. En so moenie vir my sê nee, maar ek het nie tyd nie. Ek is te besig met my kinders, ek is te besig met rugby of ek is te besig met dit, of te besig om TV te kyk. So elkeen van julle, by al ons jong mense, wil ek vra, raak by ons betrokke. So ek vir julle sê wat ons gedoen het. Ons het toe, 'n NPO is 'n non-profit organisation, nie winsgewende organisasie, gestig as baie werk daaraan, wat ek en my vrou en die ander mense gedoen het, Esther. Ons het, jy moet registreer by die ontvanger van inkomste, jy moet elke jaar, moet jy jou belastingopgawes indien, jy moet by die departement van welsyn geregistreer wees, en jy moet daar ook elke jaar 'n opgawe indien, verslag van wat jy gedoen het. En ek en Dominee Andries, wat julle almal ken, ek ook, laat ek net sê, ons is 9 direkteure, ons is 'n maatskappy. Op hierdie stadium is ek voorsitter daarvan, Esther is ons sekretaresse, en dan het ons nog, Alma is ook een van ons direkteure, Dominee Andries, want die gemeente wil daarom weet wat aangaan. So, een van ons predikante moet altyd 'n direkteur wees, en hierdie Dominee Brown van julle, gaan nou vir Dominee Andries as hy aftree vervang, as een van ons direkteure. En Alma is op die kerkraad, so die kerkraad hou ook dop wat ons doen, sodat ons nie verkeerde dinge doen. Ons samel baie geld in, deur donasies, en ek wil vir julle sê, as julle 'n donasie wil gee vir mense wat in armoede is, en vir wie ons help, dan gee ons vir so 'n persoon, wat ons noem 'n artikel 18A sertifikaat, en hy kan daardie sertifikaat gebruik, om dan belastingaftrekking te kry.
So elkeen van julle wat dit doen, weet jy julle vinnig sê, en R100 of R50 'n maand maak 'n groot verskil. Die Abraham Kriel Kinderhuis, die weeshuis hier in Langlaagte, kan ek vir julle sê dat hulle kry van mense af R100, R200 'n maand of so iets. Weet julle dat hulle R150.000 'n maand inkry deur sulke klein bedragies. En as jy nie baie geld het nie, kan julle na ons toe kom en vir ons so iets doen. So daar's baie maniere hoe ons geld insamel en een van hulle is deur elke jaar 'n golfdag aan te bied. Ons het hierdie jaar ons golfdag bied ons in, julle ken almal vir in die Els en sy seentjie is 'n autistiese kind. So hy het ook probleme en hy het 'n organisasie gestig in die Els vir autism. En hierdie jaar het ons die groot geleentheid om saam met sy organisasie ons golfdag aan te bied op die 30ste April. En ek sien nog nie een van ons gemeente se jong mense wat golf speel het ingeskryf. Ek gaan na die tyd hierso wees, as die van julle wat golf speel, ek dink ons het nog so 6 plekke ook van die 32 plekke. As julle belangstel om in te skryf, kom sien vir my, ek sal ook in die Lapa wees. Ja, en ek wil net maar sê, ons het regtig jong mense nodig, en nou met Dominee Brown wat gaan by ons aansluit as direkteur, hoop ek dat ons regtig van julle mense gaan betrokke kry, want op die oomblik moet ek sê, ek wil nie sê ons is 'n ou organisasie nie, of 'n organisasie van ou mense nie, maar ons het regtig baie meer van julle jong mense nodig, wat hulle tyd afstaan. Ek wil net vir julle sê, wat vir my baie mooi geklink het in een van die liede, wat ons gesing het, ons moet Jesus se werktuig wees om nood in ons gemeenskap te verlig. Ek weet nie of julle weet waar is die Prinses Plakkerskamp of die informele nedersetting nie. Hy is net hier aan die kant, nie baie ver van ons af. Mense, as julle weet hoeveel nood daar is, hoeveel kinders wat nie kos het nie, hoeveel kinders wat nie klere het nie, in ons skole en soos dan nie almal gesê, daar's werklik nood en dit word elke dag erger as gevolg van die finansiële situasie in ons land. So raak betrokke by ons, Dominee Bram en hulle gaan betrokke raak by ons. So word deel van hierdie uitreik na ons gemeenskap hier rondom ons. Baie dankie. Baie dankie al, en dan almal gesê hulle groot aan het klap, dis ook groot werk wat hulle doen. Right, julle sien nou as ons probeer, ek wil net hulle bietjie prentjies wys, hier is van die werk wat hulle doen. So ek kan sien in die skole is hulle besig om mense te help met goedjies. Dan natuurlik vir die bejaardes is daar mense daarso, hulle vir kospakkies gee, hulle gee tarrekorsels en allerlei dinge en doen hulle naals en so aan. Nou groot werk. Dan natuurlik ook baie ander dinge, so die broodjie projek, elke week hierso vir julle broodjies en kos en al daai dinge. So baie dankie vir julle groot werk en dit is vir ons lekker om julle deel van die gemeente te hê. Goed. Kom ons bid saam.